Voormalige radioomroeper en DA-parlementslid Nikki van den Berg het onlangs naar die Vryheidsfront Plus oorgeloop. Môre Nikki. Môre Elma. Jy het omtrent een voorblad nuus gemaakt met hierdie story. Verskil jy ook van Julie, of stem jy saam met Julie dat ons met oorloperheid dalk nou hier so eindelijk van iets anders praat? Ja, wat kom ons los het nou maar daar, miskien het skuif is elke ander woord, oorloop, klink soos wegloop, maar dis nie in geval nie. Maar ek net vir Julie sê, sy moet baie versigtig omgaan met die woorde soos kult en identiteitspolitiek. Sy gebruik het so lukraak, ja, maar nie te min. Dis wille woorde om rond te gooi, maar kom ons praat bietjie oor jou. Hoe kom die skuif van die DA na die VF Plus toe? Niks in die lewe is staties nie. En die DA het definitief as groot skip van die DA het hy van koers verander. Hy het in een richting in beweeg en as ek op daar die skip geblei het en ek wil in my koers gegaan het, so ek op water moes geloop het. Die DA het helemaal van koers verander en die DA waarvoor die mense in 2009 gestem het, is nie meer die DA van 2014 nie. Want die mense wat, Julie het gepraat van die Afrikaanse mense wat vir die DA stem, met andere woorde, as jy nou vir die DA stem, stem jy toe tot benadeling. Dan praat ek van die Afrikaanses in Suid-Afrika. Want as jy dan vir die DA stem, dan stem jy toe vir swart ekonomiese bemagtiging en dies meer, en vir grondonteiening. Met andere woorde, jy stem eindelijk dat jou kinders en jou kleinkinders teen gediskrimineer kan word, en dis verkeerd. Maar my vraag is, jy was in geval nummer 61 op die DA se lys, jy het self gesê, jy was verpletter, hoekom denk jy, het jy so ver afgeskryf op die lys, en as jy hoor op die lys was, sou jy nie net by die DA geblei het nie? Ek kan nie sê hoekom het ek so laag sak op die DA se lys nie, maar as jy mens kyk na die breë, die oorkoepelende, en jy kyk na al die, behalwe Mpumalanga se lys is my redelik divers saamgestel, maar die Wes-Kaap en dies meer, daar is vooraf gesê, die beeld van die DA moet verander van die witgesigte wat het is, want die swart mense wil nie vir witgesigte stem nie, hulle wil vir swart gesigte stem. So daarom is daar 'n doelbewuste poging gewees, om van ons middeljarige blanke mense ontslaat raak, as 'n klomp van die mense wat uitgetreed, en ek moet vir jou sê, Afrikaans sprekende suig aan die agterspeen van die DA, binnen die DA, en dit kan die doodsklok wees vir Afrikaans in die DA, en ek is daar oor baie, baie, baie bekommerd. Het jy die VF Plus genader, of was het andersom gewees? Dit was 'n samenloop van omstandighede gewees. Die DA wat sy koers verander het, en onthou, hierdie goed het maar die afgelope tyd, het dit as ware donderend op ons neergekom. Die ding moet gang, die hele kwestie van self, weer die swart ekonomiese bemagtiging, en hulle het probeer om hier vure dood te slaan en daar vure dood te slaan, maar as hierdie boodskap by die Afrikaans sprekende kiesers van die DA uitkom, kan hulle nie vir die DA stem nie. Die Vryheidsfront staan vir minderhede en iemand, weet jy wat Elma, ek is Afrikaans en ek is 58 jaar oud en ek voel nou ek het 'n punt bereik, waar ek nie hoef skaam te wees meer oor my Afrikanerskap nie. Die Zulu's, die Kosas kan allemaal trots wees om met hulle daar die taalgroepe praat. En hoekom kan ek nie as Afrikaner ook, wat maak my nou eweskielik rechts? Ek is glad nie rechts nie, ek is precies dieselfde Nikki wat ek altyd was. En ek is die Nikki wat gepraat het oor nasiebou, oor versoening. Wat ek in die DA gepraat het, gaan ek precies praat nou dat ek by die Vryheidsfront is. En die Vryheidsfront is 'n oop party vir allemaal. Die Vryheidsfront skuif nie mense een kant nie. Die Vryheidsfront het nou met die hulp van solidariteit wiet geveg vir die mensese regte in korrektiewe dienste in die Wes-Kaap. Dit was solidariteit gewees. Die DA was, hulle het eindelijk geskree, so stil was hulle. Dat is nog ietsie wat ek vir jou wil vertel, Elna. Dit gaan oor die taal, ek het gepraat oor die taal. Ek het baie goeie werk gedoen binnen die DA in die hantering van die The Use of South African Languages. Dit was 2 jaar gelede. Dit was 'n geweldige opdraande strijd gewees om dit deur te voer, want ek het as ware rotsvast teen die ANC vastgeloop. In kort het dit daarop neergekom, dat die talewet daarop neergekom het, dat enige nasionale departement van die regering, wat in provinsies werk, moet uit 3 tale kan kies. En die addendum wat daarin was, het daarop gedui, dat 2 van daardie tale voorheen benadeelde tale moet wees. So dit het, Afrikaans is nie benadeelde tale nie, of hy is nie so beskou nie. So dit sou Afrikaans heeltemal weggooi. Wat ek gedoen het, en dit is waar ek my bona fides vandag suiwer hier op die tafel plaas. Ek het vir al die tale geveg. Ek het vir die ANC gesê, weet julle, daar is minderheidstale in Mpumalanga en in die Oos-Kaap. As ons nie vandag daarvoor opstaan nie, gaan
gaan daar die tale verdwijn en dan gaan daar die mense eendag vir ons sê, julle het ons kele afgesny. En ek wil net dit vir jou sê, asseblief Elma, ek weet ek praat verskriklik baie. In hierdie hele onderhandeling, toe ons nou klaar was en die ANC 180 grade verander het, gaan ek na Gavin Davis toe, hy is hoofdirekteur van communicatie terloops, hy is ook op die Weskaapse lys van die DA baie hoog op. Ek sê toe vir hom, en natuurlijk in Engels, ek moes met iets sê, want is een groot deurbraak. Toe sê Gavin Davis vir my in sy kantoor, langs my kantoor was 259, toe sê hy vir my, the DA is not going to say a word about this, because the people will think the DA is fighting for Afrikaans. Nou, is dit nie vernietigend verpletterend? Okay, my groot vraag is, die VF Plus het nog nooit werkelijk bekend gestaan daarvoor dat hulle verskrikkelijk na bruin, oftewel zwart kiesers vry nie. Betekent dit nou, hier gaan een verandering kom? Dat was alweer een verandering gewees. Die hele richting waar die Vryheidsfront, en nou hou die Vryheidsfront op, die Vryheidsfront is gematigde mense wat werk vir ons allemaal se toekomst en hulle werk vir minderhede. Daar die oude geskiedenis van die Vryheidsfront van destijds, onthou ons is bezig met die totale herskikking van die politiek in Suid-Afrika, met die Vryheidsfront, ach met die EFF en alles, so die DA skiet nou vir die zwart kiesers, hulle weet nie eindelijk waar op hulle op pad is nie, maar die Vryheidsfront weet precies waar hy nou op pad is. Baie dankie, dit was lekker om jou hier te hee, dit was Nikki van den Berg van die VF+.